Junita, Jeanette, Tannie Jeanette, Ouma Junita, Ouma Grootjie, Maat, Maatjie. Dis die name waarmee ons haar geken het. Hierdie is 'n poging om 'n huldeblyk te bring aan haar as ma, ouma en Ouma Grootjie. Hier is hulle nog 'n jong paartjie. Mamma is 'n pragtige jong vrou. Sy is net verloof, nog verlief en vol drome saam haar man wat 71 jaar aan haar sy was. Haar troudag, 29 November 1952. Sy het haar trourok self gemaak. Kyk net die pragtige kantjies en frilletjies wat sy en haar ma en haar sissies met groot liefde gemaak het. Die eerste baba word gebore, amper 'n jaar na hulle troue. Hier is my ma 22 jaar oud, nog 'n baie jong vrou, baie mooi mamma. Kyk hoe mooi elegant lyk sy met haar hoed op en haar handskoentjies. Ons was vermoedelik hier na 'n troue toe en kyk hoe mooi is die babietjie aangetrek met hoedjie en al. Nog foto's wat geneem is deur Papa Eddie van die nuwe jong mamma met haar baba. 17 maande later word nog 'n sussie gebore en nou raak die huis vol en besig. Kyk hoe besig is die huis en daai klein ondeende gesiggie van sussie Emery vertel vir jou alles. Ouma Junita hou daar vir Emery vas, nog 'n jong mamma. Kyk die mooi rokkie wat Emery aan het met strikkie in die hare en sy is seker nog nie eers 'n jaar oud nie. Ons kuier op die plaas saam oupa en ouma op oom Piet en tannie Lenie se plaas, soos wat ons baie jare elke jaar lekker daar gekuier het. Op hierdie stadium is daar 6 kleindogters en al die sissies, elke sussie het 2 dogtertjies. 2 jaar later kom die familie weer bymekaar en nou is daar 8 kleindogtertjies. 2 kleindogtertjies is 'n handvol. Kyk waar het ek leer klim en klouter. My pa se arm is nog in 'n verband na sy groot ongeluk in Pietersburg. Hier ry ons lekker treintjie by die Fonteinedal in Pretoria saam met ons groewe niggies en neefie, Emerentia, Frederik en Annelies. Ons hou vakansie in Natal. Ons lyk maar benoud vir daardie groot Richa boy. 5 jaar later daag ons boetie op, Adrian. Op hierdie foto hou ouma Redlinghuis hom vas en die dooprokkie wat hy aan het, het aan sy pa behoort, oupa Eddie. En oupa Eddie is ook daarin gedoop en ook al ons ander kinders. Die rokkie is seker al nou vandag 100 jaar oud. Ons het ons boetie Adrian so lekker geniet. Hy was vir ons soos 'n speelding. Met sy swart haartjies en donker oogies was hy 'n pragtige baba. 15 maande later toe daag daar nog 'n boetie op. Hierdie keer een met blonde haartjies. Hoe lekker het ons gespeel met hulle en hulle met mekaar. Hulle was lekker speelmaatjies en ook lekker bekleimaatjies. Ivomi het ook die dooprokkie aan in die middel van die foto. Die 2 boeties het hier elkeen 'n Volkswagen gekry om mee te speel. Maar Adrian lyk glad nie beïndruk met dit nie. Evomi bekyk die wêreld maar net. Adrian voer sy boetie hierso en Evomi speel in 'n ou tas. In die middel is 'n foto wat Evomi met ons ou hondjie Vlekkie poseer. My pa het natuurlik soos gewoonlik meeste van die foto's geneem. Weer kuier ons saam met die niggies op die plaas by oupa en ouma Redlinghuis en op oom Piet se plaas. En 5 jaar later is daar 5 seentjies by die familie gevoeg. Nou is dit 'n uitgebreide familie. Oupa en ouma Redlinghuis het nou 13 kleinkinders. Die twee sissies word ook nou groter. Mamma het self ons klere gemaak. Ons het nooit klere gaan koop in die winkels nie. Sy het self die truitjies gebrei en ons kuifies gesny. Die 4 Norman kinders. Die gesin is nou voltooi. Dit is nou Amanda, Emery, Adrian en Evomi. Adrian gaan hoërskool toe. Hoërskool Brandwag Benoni. Mamma en pappa sit nou met 2 jong meisies wat aan die begin van hulle grootmenslewe staan en 2 tienerseuns. Die gesin begin nou uitbrei, daar kom nou aanhangsels by. Willem en Amanda is getroud, Okkie word deel van die familie en Adrian en Evomi is al 2 uitgegroeide jong manne. Amanda en Emery was op die Onderwyskollege Pretoria. Amanda het haar diploma verwerf in 1975 en Emery het haar gekry in 1977. Evomi in sy weermaguniform toe hy nog 'n jong man was, en in die regterhand staan hy by ons ma by Stilbaai se hawe. Die eerste kleinkind, Christian Coetzee, word gebore in 1979 in Pretoria. Hier hou oupa hom vas. Die eerste kleindogter word gebore, Jana, en 4 jaar later haar boetie Stefan. Die derde kindjie van die Butlers word gebore en ouma het weer gaan handjie bysit om na die ander kindertjies te kyk, soos wat sy ons maar almal elke keer uitgehelp het as daar ergens 'n kindjie gebore was. Hier is sy met klein baba Edwin en ook dan Jana en Stefan. Die familie het gegroei. Daar is nou al 3 kleinkinders. Jana en Gerrit is intussen bygevoeg by die familie. Ouma en oupa ry weer eens op die Fonteine treintjie, hierdie keer seker omtrent 20 jaar later, saam met hulle klein seuns Gerrit en Christian. Ouma swem heerlik saam met Willem Edward in 'n lekker warm swembad. Willem Edward het hier gips aan, maar dit sit hom nie af nie. Ouma verskyn hier saam met Cecile. Sy was lank die enigste kleinkind. Aan die regterkant is ouma en oupa saam met 'n paar van hulle seentjies, Evomi se 3 seuns en dan ook Benjamin. Klein Benjamin word gebore in Knysna in die Kaap En ouma is daar toe hy gedoop word, ouma en oupa. En omtrent 'n jaar later kuier hulle weer daar. En aan die regterkant is 'n foto van hom in 2007 van Benjamin. Jana trou met Sissel is 'n hoogtepunt vir ons almal. Kyk hoe pragtig lyk sy en haar ouma. Gerrit en Lisel trou en hier kry ons darm die klomp kleinseuns bymekaar. Christian, Gerrit, Stefan, Willem Edward en Edwin. Een Moedersdag het Willem gekom en hy het sy ma en sy ouma verras met twee lekker pragtige mandjies vol blomme. Melanie en Evemy se seentjies, Raymond, Wimpy en Charles. Aan die regterkant hou ouma vir babietjie Charles vas. Karel en Amanda se troue in 2017 was die begin van 'n nuwe era vir heelwat mense in ons familie. Die uittog na Stilbaai toe het begin. Op oupa se 90ste verjaarsdag het die hele familie saamgetrek op 'n wildsplaas en dit was 'n heerlike familiesamekoms. Die enigste tweeling in ons familie, Wiekie en Edwin se kindertjies, op hulle eerste verjaarsdag, Liam en Menke. Christian se twee kinders, Cecile en Stefan, kuier heerlik by oupa en ouma in Hartbeespoort op hulle stoepie by hulle huisie in Hartbeeshof. Gerrit en Lisel se twee dogtertjies, Carla en Anike. Hulle is nou in Australië en ouma het hulle 2 jaar laas gesien, maar ons het darm gereeld kontak met hulle. Cecile en Stefan, hulle is oupa en ouma se eerste agterkleinkinders en Christian se kinders. Ma en dogter Emery het baie uitstappies en baie kuiertjies en vakansies saam geniet. Ma en pa het albei nog baie goed gestap tot op baie hoë ouderdom, kon hulle nog lekker stap en vakansies saam met ons geniet. Twee sissies en hulle ma. Die foto is geneem in Stilbaai, in Palinggat op hulle huisie se stoep. Ons het 'n 2 jaar lange pad saam met mamma geloop, maar terwyl sy alleen was, het was 'n voorreg vir ons om haar te versorg. Hier is die hele Butler familie bymekaar. Oupa en ouma kon hulle ook nog lekker geniet, waar ons almal saam gekuier het een Kersfees, en ook Ewomi en Melanie en Charles is op hierdie foto. Die 4 Butler agterkleinkinders, Liam en Minke, Kylie en Oliver. Ons ma was baie lief vir naaldwerk en sy het tot 'n hoë ouderdom, nog tot baie onlangs het sy nog naaldwerk gedoen, herstelwerkies op die masjien, en sy het nog baie gebrei en gehekel. Hier wys Mishke 'n truitjie wat sy 'n jaar gelede vir Rian gebrei het. Ouma Grootjie het vir Rian verskriklik geniet. Hy is die laaste en die jongste kleinkind, agterkleinkind, wat gebore is, en dit was vir haar 'n groot genot om saam met hom te kon kuier Desember maand. Nog 'n bonusfamilie was ook deel van ouma se lewe die afgelope 10 jaar. Sy het soveel liefde van hulle ontvang en ook ekstra klein en agterkleinkinders bygekry wat sy kon geniet. Ons 4 kinders, nou al almal bejaard. Ons was 72 jaar, het ons die voorreg gehad om ons ouers by ons te hê. Wat 'n voorreg om hulle te kon geniet vir soveel jare. Nou is dit weer net ons 4. Totsiens ons liewe mamma, ons gaan jou baie mis. Rus sag in Jesus se arms en geniet die hemel.